Fransie, gaan nou nou, jy moet nie so ver wegkruip nie. Ek net gaan die olie van my pa het my geleer, as jou hande vuil is, dan gebruik jy jou kouse. Niemand sien dit nie. So in elk geval, right, so, vanoggend die tweede boodskap in een reeks van drie boodskappe oor paasfees wat hoop bring, en ons praat vanoggend oor hoe nou tussen hier en daar, en meeste van julle weet, paasfees lê voor, en ek het laas sondag gesê, as jy nie weet nie, as jou kinders herinner, en hierdie week het ek meer pakslaas ooit gekry oor paaseiers. Ek het een box by die huis, as jy wil hê, kom haal vir jou, so, sorry, as jy voel ek deel nie met jou nie, stop en kom haal, die is ook by die kantoor, jy kan vir jou kom kry, die kinders kry vanoggend by die kinderkerk, moet nie jou kinders een paaseiers eet nie, maar dis daarvoor paasfees, en dis die tyd wanneer ons behoort te dink aan Jesus' kruisdood, Jesus wat gesterf het terwille van die mensdom, maar baie mense is opgewonde, vooral skoolkinders, want die skoolvakansie, party is al by die see, party is op pad see toe, party gaan eiland toe, party is glad nie opgewonde nie, hulle doen saam met pa en Marie tuinroute, so hulle gaan Bossie se name leer ken en so, en die garage skoonmaak. Maar dis daai tyd van die jaar, wanneer ons die bangste is vir die sterftes op ons paaie, en dis paaseiers, baie van hulle, gewig aansit, paashase, hot cross buns, al die goed, my vrou het my gisteroggend wakker gemaakt, dit was amazing. Ek het gister die eerste keer, ek kan nie onthou in hoe lang, nie, dit mag dalk die eerste keer in my leven wees, my vrou maak my gisteroggend wakker, toe het ek 12 ure geslaap. Weet nie waar dit vandaan gekom het nie, maar blijkbaar het ek het nodig gehad. Met een hot cross bun en tee, toe weet ek is paasfees. Dis amazing. Maar ek wonder hoe Jesus gevoel het, 3 of 4 dae voor sy kruisiging. Ek beloof jou, hy was nie opgewonde nie. Ek beloof jou, hy het nie gedink aan sy volgende chocolate wat hy gaan eet, of sy paasfees, en hoe hy om laagie vir laagie gaan afeet, tot net die geel in die middel in jou hand is, en alles is tiny. Ek dink nie, Jesus het daaraan gedink nie. Die interessante is, as jy mooi gaan lees, was Jesus bang. Hy was genuine bang om dood te gaan. Daar is partij wat sê, dat hy het bloed gesweet. Hy het op sy knieën neergeval en gesê, asseblief, Here, as dit kan. Maar dit het. So wat doen Jesus in hierdie oploop na sy dood toe, na sy kruisiging toe, wat hy weet kom, niemand om hom weet het gaan gebeur, nie net hy weet het gaan gebeur, en hy doen nie wat meeste mense doen, die meeste van ons, as die dokter vir jou sê, luister, jy het 1 week oor om te lewe, dan doen jy hierdie bucket list ding, jy vat jou kredietkaart, jy oortrek om nog verder, tot absoluut in die rooi, tot waar die bankbestuurder jou wil bel, jy gaan leen extra teen jou huis, jy gaan toer oor see, jy doen alles wat jy nog altyd wil gedoen het, jy bungee spring, jy skreep jou kinders, jy doen net wat jy wil, want dis jou laaste week, en jy hou, en dan hou jy weer vir partijkie saam jou kinders, so dat hulle mooi onthou wie jy is, en dat jy daar was, en Jesus doen nie een van hy goed nie. Jesus sê nie in hy laaste week op aarde, ek wil net nog een keer die see sien. Hy sê nie, weet jy, ek wil nog net een keer een rampsteak eet met mushroom saus op nie. Hy doen nie een van die goed nie. Jesus se laaste dag spandeer hy om sy volgelinge voor te berei, om seker te maak, hulle is gereed, dat wanneer hy weggaan, dat hulle dit sal kan hanteer. So verlede week het ons gepraat oor dat Jesus' dood is, ander mense se brood, en nie net in termen van sondevergifnis, nie, maar ons het gesê, as Jesus weggaan, en hy het weggegaan, dan kom die Heilige Gees, en het maak die komst van die Heilige Gees moontlik. So vanoggend wil ons aangaan met hierdie reeks oor hierin is hoop, want God was ver in die Ou Testament, en toe kom hy nog nader aan ons met Jesus in die Nuwe Testament, en nou leef hy in ons deur sy Gees. Maar hier is ons nou. As ons kinders van God is, leef die Heilige Gees in ons, maar die hemel is daai ver af plek, hierdie pie in the sky when you die situasie. En, maar die lewe hier en nou, hoe leef ek om? En Jesus, voor hy weg is, het hy vir sy disciples verduidelik hoe om dit te doen. So ons gaan vanoggend daarna kyk, en ons gaan kyk na Johannes 16 vers 16 tot 23, en ons gaan net vinnig daardeur lees, waar Jesus vir sy disciples die volgende woorde sê, nog net 'n kort tydjie, dan sien julle my nie meer nie, en dan weer 'n kort tydjie, en julle sal my weer sien. Nou, sien hoe relatief is tyd vir die Here.
Die eerste kort tydjie was een paar dae. Wanneer Jesus terugkom, ons wacht al 2000 jaar. Vir God is een dag soos 1000 jaar, en 1000 jaar soos een dag. So vir hom voel het net soos 'n oogwink, dan kom hy terug. Sommige van sy disciples het dit nie verstaan nie, en het vir mekaar gesê, wat beteken dit, dat hy vir ons sê, nog net 'n kort tydjie, dan sien julle my nie meer nie, en weer 'n kort tydjie, dan sal julle my weer sien. Ek gaan na die Vader toe, hoe werk hierdie goed? Hierdie kort tydjie waarvan hy praat, wat beteken dit? Ons verstaan nie wat hy bedoel nie, het hulle gesê. Jesus, wat hulle gedagtes kon lees en in hulle harte kon insien, het agtergekom dat hulle hom daaroor wou uitvra en hy het vir hulle gesê, probeer julle onder mekaar agterkom wat ek bedoel het. Met net nog 'n kort tydjie, dan sien julle my nie weer nie, en nog 'n kort tydjie, dan sien julle my weer. Ek verseker julle. En hierdie is seker van die hardste woorde in die Bybel. Ek verseker julle. Julle sal huil en julle sal treur. Die wêreld sal juig, maar en julle sal baie hartseer wees, maar julle hartseer sal in blydskap verander. 'N Vrou het pyn wanneer sy geboorte skenk, omdat haar tyd gekom het, maar wanneer die baba egter gebore is, onthou sy nie meer die swaar kry nie. Vanweë die groot blydskap dat daar 'n mens in die wêreld gekom het. Dis hoekom daardie vrou bly is. Nou julle ondervind ook hartseer, maar as ek julle egter weer sien, sal julle harte oorloop van blydskap, en niemand sal hierdie blydskap weer van jou kan wegneem nie, en op daardie dag sal al die vrae beantwoord wees. Ons lees dit sover uit Godse woord uit, en Jesus kom in hierdie verse, en hy kom antwoord, hoe lyk dinge daar? Hierdie gesprek wat Jesus het is tussen lewe hier op aarde en lewe daar in die hemel. En hoe lyk het daar? Maar hoe lyk het? So Gerry gaan vir julle verduidelik, hoe lyk die hemel? Hy doen die naaste deel. Goeie vier doop, Gerry. If all else fails, check the battery. Ja, ek is reg, ek is reg. Waarom Kian Morodinam is, ons allemaal wonder oor die hemel. Ek glo, hier is nie een van ons wat nog nooit gewonder het oor die hemel. Hoe is dit daar, hoe lyk dit daar, hoe voel dit? Maak, ek weet hoeveel van Mark Gangor ken jy, hy is een predikant wat hierdie huweliksreeks doen, en hy sê in sy opinie, as hierdie huwelik reg doen, is dit die naaste aan hemel op aarde. En dan as jy dit verkeerd doen, is dit obviously die teenoorgestelde. Maar hoe lyk die hemel? Ek het bietjie gaan kyk en ek wil begin deur Jesus se woorde vir julle hier te herhaal. In Johannes 14 vers 2 sê hy dat in die huis van my Vader is daar baie kamers. As dit nie so was nie, sou ek dit aan julle gesê het. Ek gaan soontoe om vir julle plek te maak. So die eerste ding wat ons agterkom wat Jesus vir ons probeer sê hierso is dat daar is definitief plek vir almal in die hemel. Al die kinders van die Here, dit is nie net 'n uitverkore 144.000 soos baie dit verkondig nie. Daar's plek vir ons almal. En die enigste ander plek in die Bybel waar ons eintlik half 'n prentjie geskets word van die hemel is in Openbaring 21 waar Johannes hierdie beeld sien van 'n nuwe aarde met 'n nuwe hemel en dan sien hy 'n nuwe stad wat uit die hemel neerdaal op hierdie aarde, en hy sê, dit het gestraal soos baie kosbare steen, soos kristalhelder jaspis. En dan beskryf hy die stad, hy gee die mates, hy gee grootes, en ons 'n klomp goed, maar wat vir my opvallend was, as ons gaan lees, is die boumateriaal waaruit die stad bestaan, en as ons kyk, dan sal ons sien, het bestaan uit edelgesteente soos jaspis, daar is suiwer goud, daar is safier, agaat, smarag, daar sardonyx, karniool, krisoliet, berylsteen, topaas, krisopaas, hyacint en ametis. Nou, ek het nog nie eers op hierdie stadium gesien hoe lyk al hierdie edelsteens wat hy hier noem nie, maar ek weet hulle allemaal bestaan en hulle allemaal het waarde. Dan sê hy die pilare is van perels en die strate is van goud
so helder soos glas. Nou, ek weet nie of jy al iets gekyk het wat goud is en hy so suiwer en so gepoleer dat jy jouself kan sien daarin nie. Want dis hoe die strate lyk. En dan sê hy ook, daar is nie meer 'n son en maan nie. Daar is nie meer dag en nag nie. Dit bestaan nie meer nie. Die ander ding van wat uitstaande is hierdie stad is die feit dat God se heerlikheid verlig alles en die son en die maan is nie meer nodig nie. Die volgende ding wat ons kan sien van die hemel is wie is daar en wie is nie. Want as ons gaan lees in Openbaring 4 vers 2 tot 3, dan sien ons dat Johannes sien God se troon en God sit op die troon en weer eens beskryf hierdie troon laat het geskyn soos jaspis. So ons weet God is daar en hy sit op sy troon. Hy is omring deur 24 ouderlinge op kleiner troon en hulle sê nie regtig wie die ouderlinge is nie, alhoewel ons glo dit is die patriote van die Bybel, dis Moses en al daai mense. En hierdie ouderlinge saam met die engele wat daar is, die hulle besing die heeltyd eer aan God en hulle gee die heeltyd eer aan God en hulle aanbid hom. En in Openbaring 5 vers 1 en 6 lees ons dat God hou die boekrol in sy regterhand. En wie is aan sy regterkant wat die boekrol mag oopmaak wat waardig is? Jesus Christus. Jesus is aan die regterhand van God daar in die hemel by sy troon. En dan die volgende ding wat Johannes raak sien en dis in Openbaring 7 lees ons dat hy sien 'n skare met wit klere en hy sê hulle is ontelbaar. En dan vra hy, wie is hierdie skare? En dan sê die engel vir hom, dit is die, al die mense wat hier op aarde gesterf het vir Jesus, vir hulle geloof, tydens die verdrukking op die aarde. So, ons weet God is daar, ons weet Jesus is daar, ons weet as engele en die ouderlinge is daar, en ons weet as reeds baie gelowiges daar. En dan, as ons gaan na Openbaring 21 vers 26 tot 27, dan staan die volgende daar, dat al die nasies sal hulle luister en eer betoon na hierdie nuwe stad toe bring. Maar niks wat besoedel is en niemand wat gruwelik en vals optree, sal ooit hulle voete in die stad sit nie. Slegs die wat opgeskryf is in die boekrol van die lewe, en dit is die boekrol van die lam. Slegs die mense wie hulle harte vir Jesus gegee het, hulle gaan daar kan ingaan in die stad. Niemand anders nie. So wie's nie daar nie? Die ongelowig is. Maar wat is my en jou realiteit van die hemel? En as ons gaan kyk, wat staan in Openbaring 7 vers 16 verder, dan lees ons dat in die hemel is daar geen honger en geen dors meer nie. Want ons het 'n verheerlike liggaam, ons het geen siekte nie, ons het geen hartseer meer nie. Geen pyn, geen dood nie. Daar staan die son sal nooit weer op ons neerskroei of ons brand nie. En dan Openbaring 22 vers 3 sê ook, daar sal geen vervloekings meer bestaan nie, want God se heerlikheid is daar vir altyd. En daar staan dat daar sal ook geen behoefte aan die lig van 'n kandelaar of van die son wees, soos ek sê het, omdat die Here God vir hulle lig sal gee, en hulle sal vir altyd as konings regeer. Die teenwoordigheid van God is so sterk en so om ons die heeltyd. Daar is nie plek vir duister nie. En as ons gaan kyk wat skryf Paulus in meer as een van sy briewe oor die hemel, as hy skryf oor die hemel, dan sê hy vir ons daarso dat dink aan die beste. Die beste van die beste, as het hier op aarde, as het nou 'n Audi A8 is met die leerse plekke wat hulle sê iets, dit is A-graad 5-ster smoker lounge, om het nou mooi te sê, dis die beste van die beste, of dink aan die beste kos van die beste kos. Enig iets waarin jy kan dink wat die beste is. Dis soveel meer en soveel beter as wat ons verstand kan begryp. Dit is hoe die hemel lyk. So dit is wat daar vir ons wag. Die vraag is nou, wat gaan ons doen? Ons is nou hier. Dankie Johan. Dankie Gerrie. So, die hemel klink na 'n lekker plek. En die wat die Here geken het, sal daar wees. En as Paulus praat van die hemel wat groter is as wat ons kan bid of dink,
dan sê ek altyd my twee gunsteling dinge op aarde, waarmee my ma het altyd gesê, sy kan begrawe word met iets, en ek het altyd gesê, dit sal al besem of hark wees, want as jy my ma sien, is sy in die tuin. Ek gaan veras word, maar saam met die as kan jy maar kouk en bar ones los, want dis wat ek dink in die hemel gaan wees. Riviere van kouk en bome wat bar ones groei. Maar die punt is, die hemel gaan soveel meer en soveel beter wees. Amazing, awesome. Maar die punt is, dis een dag, dis ver, dis in die toekomst, vir ander dalk naders wat jy dink. Maar die punt is, ons is nou hier, ons leef hier op aarde en Jesus kom en hy sê, hierdie lewe op aarde. Soos ek gesê het, van die hardste woorde in die Bybel, hy sê, ongekwalificeerd, jy sal hartseer hê. En jy sal seer kry. Daar word nie eers doekies omgedraai nie. Laasweek het ons gesê, die Heilige Gees lei in die volle waarheid, en hier is die volle waarheid, geen doekies omgedraai nie. Een gelovige word nie beskerm teen hartseer en seer kry, of teen siekte, of teen honger nie. Die Heer het dit nooit, ooit, ooit beloof nie. Nooit, ooit nie. Hy het gesê, hy is by ons, en ons gaan vanochtend dit 'n klomp keer hoor. Want Jesus kom en hy sê hier en op baie ander plekke, en Paulus sê dit na hom, sê dat ons lewe as 'n gelowige moet iets weerspieël van dit wat Jesus op aarde gehad het. En as jy reg onthou, Jesus op aarde het nie 'n huis gehad wat hy sy eie ooit genoem het nie. Jesus het geloop van plek tot plek. Ons lees nooit dat hy hierdie kas vol klere gehad het of dat hy ooit in 'n winkel was om enigiets te koop nie. Jesus het regtig van dag tot dag oorlewingslewe geleef. Naby aan God die Vader, maar een lewe wat nie sonder spot en hartseer en pyn was nie, sy vriende is dood, sy pa is waarskynlik vroeg in sy lewe oorlede, ons lees nie weer oor sy pa na sy 12de verjaarsdag nie. Jesus het hartseer, pyn, seerkry, spot, verwerping, hy het alles geken. Hy het een van die wreedste dode gesterf wat ons as mens kan sterf, en net voor hy weggaan sê hy, my hartseer, my pyn, julle sal die selle ken. Dis nou as jy jou geloof ernstig vat, mense wat net maak of hulle Christen is, of skyn Christen is, of naam Christen is, wat net die Here in die Here glo, wanneer hulle die Here nodig het, daai mense beleef nie harde tyd, of vervolging, of wat ook al nie, want hy drink saam met die regte ouens, en hy kuier saam met die verkeerde ouens, en hy leef sy lewe asof God nie bestaan nie. Maar as jy in hierdie lewe God ernstig vat, gaan jy die wind van voor kry, in jou besigheid, in jou lewe, in jou werk, by die skool. Jy gaan nie altyd die populairste een op die speelveld wees nie. Jy gaan nie die een wees wat altyd die meeste uitnodigings ontvang van die meeste plekke nie. Dis net die realiteit. Want iemand wat 'n gelowige is, wat regtig op regte pad met die Here loop, is iemand wat Paulus sê, leef in die wêreld, maar jy's nie meer van die wêreld nie. Jy's klaar 'n hemelse burger, jou paspoort is geteken, jou kaartjie is geboek vir die hemel, en hier sit jy nou in hierdie, op hierdie aarde en wag, en leef, en werk, om soveel as moontlik mense saam te vat, maar die lewe is beslis nie maanskyn en rose nie. Maar gelukkig sê Jesus, dis nie net slegte nuus nie, hy kom ook en hy sê, maar daar sal tye wees wat jy lag en wat jy bly is. Jesus het tye gehad wat hy genuine bly was. Ek het in my lewe nog nooit 'n vis gevang nie. Ek was al baie met 'n visstok in my hand gesien. Ek het nog nooit 'n vis gevang nie. Ek is seker eerder 'n visser van mense, soos die Bybel sê, maar visse en ek dink as hulle in die boot inspring, sal ek nog steeds nie weet wat om met hulle te maak nie. Maar imagine vir 'n oomblik, Jesus is jy saam met Jesus daar in sy disippels en hulle het heel nag nie kon vis vang nie, en Jesus sê, right, sit jou net hierdie kant uit, en daar's meer vis gevang as wat die boot kon hou. Nou ek neem aan, dis nou iets wat jou Facebook of Instagram sou foto's van stuur en sê, dit is die hoogtepunt van my lewe, kyk al hierdie vis wat ek op een slag met een net gevang het. Jesus het goeie tye gehad. Ek is seker daar is tye wat hy om kampvuur gelag het saam met sy disippels, en wat hulle gelag het oor die dom dinge wat party mense doen, net soos ons allemaal doen. Ek dink hy het waarskynlik meer as een keer gelag as een van sy disippels oor 'n klip geval het op pad. Want dis wat ons doen. Wanneer iemand val oor 'n trap of 'n ding, dan maak jy
seker of hulle alright is terwyl jy vir hulle lag. Alles het net binnenkant. En Jesus het waarskynlik al daai goed gedoen en goeie tye beleef, saam met sy ouers en saam met sy vriende. Sy lewe was ook tye van lekker. Tye wat hy onthou het, daar aan die kruis, wat hy aan kon dink en kon sê, my lewe was goed. Ek dink om vir 5000 mense kos te gee, meer as een keer, om iemand uit die doodheid op te wek, ek dink is highlights, ek dink is goeie tye in jou lewe. So, dan kom Jesus in hierdie verse, wanneer hy sy disciples voorberei op wat gaan gebeur in hierdie lewe tussen hier en daar, hy sê, dis so swangerskap en geboorte gee. Nou, ek verstaan nie baie van swangerskap en geboorte gee nie, ek was nog net 'n toeskouer met hierdie saak, ek is gelukkig nie 'n seeperkie nie, blykbaar doen die mans te daar, maar in Here het geweet dat vrouens het moes doen, want ek dink as mans moes kinders kry, het ons uitgesterf by Adam. Daar is min dinge in die lewe wat my soveel respek gee, soos wanneer 'n vrou deur 'n swangerskap gaan. Die pyn, die opofferings, die naarwees, die siek wees, die mood swings, daar kan ons nou die mans 'n bietjie jammer kry, net 'n klein bietjie. Die hot flushes, die cold flushes, die al die flushes wat jy kry, die cravings na die snaakste goed, jelly beans of peanut butter op gebrande brood, ek weet van iemand wat cravings gehad het vir karbande. Weird, hoe weet jy hoe proe 'n karband en jy wil hom lek? Weet, of steenkool. Weird, my een sissie se cravings was gewees vir druiwe. Sy was nie swanger in die druiwe seisoen nie. Gaan soek jy druiwe as daar nie druiwe is. Charmaine gelukkig het nooit, sy het op 'n stadium, dink ek was dit Rice Krispies gewees. Nie al die quick shops, die 24 hour winkels hou Rice Krispies aan nie. So ek moes so hier en daar 'n vriend bel of 'n backup hê. Nou, ek was een van die mans, ek was so 'n sympathieke man, wanneer my vrou swanger was, dat ek het vir haar gesê, hoor jy het jy nie 'n craving nie, want ek sal regtig graag nou wil ry, om te gaan kou koop. Maar, het jy nie dalk, ek dink ek het 'n sympathieke swangerskap, want my cravings is baie sterker as joune. Kan ek nie, in elk geval, maar die punt is, om swanger te wees, het goeie tye, dis lekker tye, wanneer jy by die dokter is, en hy doen nie so nar, en jy sien die hart klop, en hy gee jou hartaanval, want dokters het mos hierdie siek sin vir humor. Jy sê vir hy eerste so nar gaan, en dan kyk jy hulle vir die man, so dan sê hulle, maar ek sien dan 2 hartkloppe. Nee, wacht, dis 3, en dan sak jy so neer teen die muur, en jy sien, jy gaan by Volkswagen kuier vir 'n kombi, en, of 2, en by Venter gaan soek vir 'n waantjie, want hier kom groot dinge. En dan sê die dokter, nee, net 'n grappiekie, en dan wil jy hom verwrig, want het was alsbehalwe grappie. Nee, dat is goeie tye, maar ek beloof vir jou, in hy kraamproces, wanneer die kraampyne begin, en sy jou hand wil afbreek, en jou vervloek vir alles wat jy aan haar gedoen het, en nie jou wil sien voor haar die een oomblik, en in die volgende oomblik moet jy ys bring, en die volgende oomblik moet jy, wil sy jou hand vasthou, sodat jy jou vingers kan afbreek, sodat jy iets kan beleef van die pyn wat sy beleef. Dit is 'n redelike wipplank van emosies, tussen goed en sleg. Die een oomblik wil jou vrou jou versmoor van liefde, en die volgende oomblik wens hy sy het. Dit is uniek. Dit is hy tussenin lewe. En daar's nie 2 swangerskappe wat dieselfde is nie. Nie eers vir dieselfde vrou nie. Maar hulle is dieselfde in baie opsigte. Dis daai highs en daai lows, daai op, daai af, daai de mekaar. En die Here kom en hy sê, hierdie lewe tussen hier en daar is so. Daar's hartseer, daar's pyn, en dan's daar goeie tye, en dan's daar hartseer en pyn, en dan's daar goeie tye. En partykeer is dit soos mood swings. Dit kom en gaan so vinnig, jy sukkel om buite. Maar die Here kom en hy sê, tussen hier en daar, dit het ons laasweek oor gepraat, het ons die Heilige Gees, is God by ons, oral, altyd, en ten spyte van. Ek het gisteroggend met iemand gepraat oor die foon, hulle was op pad Pretoria toe, met 'n lewe handjie, en so 25 kilo's ander kan die kraanskop tol ek, het 'n band gebars, splinternuwe band op die kar. Die band bars en hy lewe handjie, toe die band bars, toe begin hy net rondruk, en hy kar rol en rol en rol, en is 'n man en 'n vrou en hulle dogter is in die kar. Hulle
gesê hulle gaan vir my foto stuur, maar hulle sê dit lyk nie meer soos 'n kar nie, hy het meer as 50 meter gerol. Omstanders het hulle kom help en die vensters gebreek en hulle uitgehelp. Nie een van hulle het meer as 'n stampie of 'n skrapie nie. Nie een nie. Dan sê jy vir my, God is nie by jou nie. God is nie daar om jou te beskerm en te bewaar nie, want laas Sondag was ons by hierdie presies dieselfde plek met 'n bus van Ben Foster. Hoe die Here net absoluut ons in sy hand vashou en ons beskerm, oral, altyd, selfs ten spyte van ons sonde. En daar wag vir ons iets daar, daar waar Jesus is, daar waar Jesus by die hek van die hemel staan en sê, hier het ek vir jou plek, hiervoor het ek gesterf, hier het ek vir jou plek gebou, jy gaan by my kom bly, dit gaan amazing wees, dit gaan awesome wees, dit gaan totaal anders wees as wat jy gedink het, dit gaan wees. Dit is wat die Here vir jou wil kom sê, en dis wat Paasfees hoop gee. Paasfees gee hoop, want Christus het nie net gesterf nie, hy het ook opgestaan. Hy het sy gees gestuur en sy gees is by ons en hy sê, hierdie lewe tussen hier en daar gaan hierdie alreeds en nog nie lewe wees. Dis hy tussenin lewe. Dis soos om verloof te wees en nog nie getrou te wees. Daar is sekere dinge wat jy kan en daar is sekere goed wat jy nog nie mag nie. En dis 'n lewe gevul met onsekerheid en met hoop gelyk. Dis 'n lewe waar ek myself losmaak van iets en vasmaak van aan iets anders, maar ek is tussenin. Ek het groot geword as 'n seun van 'n bankbestuurder en die beste beeld wat ek jou kan gee is meer as een keer wanneer my pa verplaas is na 'n nuwe dorp toe. Dan het ons huis verkoop, ons het na die nuwe dorp toe getrek en ons het in 'n huurhuis gaan bly. En in die huurhuis het ons nooit alles uitgepak nie. Daar was altyd hierdie vertrek met bokse in wat nooit uitgepak is nie. Asof ons wag vir dit wat nog kom, want daar moet 'n permanente huis kom. Ons het selfs een keer, toe ons Lichtenburg toegetrek het in die Wes-Transvaal, dit was amazing. Het ons meer as 'n maand lank al was nie hier huis op die dorp nie. Dit was fantastic. Toe bring ons in die dorp se enigste hotel, room service, al die dinge. Vir 'n kind hierdie size is dit net amazing. Maar enig iemand wat hulle huis verkoop het en 'n nuwe huis gekoop het of kantore gebou het en uit die een uitgetrek het en die volgende een is nog nie reg nie en jy is in hierdie tussenin toestand, sal weer dis vol frustrasie. Dis nie altyd lekker nie. En die Here kom en hy sê, hierdie lewe hier en nou, dis hoe hy gaan lyk. Frustrasies gaan daar wees, hartseer gaan daar wees, pyn gaan daar wees. Want Jesus het dit als gehad, maar onthou, hy hoop daarin, hy is by jou. En hy hoop daaraan dat dit wat vir jou wag is oneindig beter as dit wat hier is. Maar die vraag wat ek wil vir jou wil vra is, weet jy verseker dat daai hoop wag vir jou? Dat die hemel, dat jy 'n kaartjie het hemel toe. Ek weet Jesus het hom vir hom betaal, maar baie mense se kaartjies is nog by die lughawe, hulle het nog nie gaan haal nie. Hulle het nog nie voor Jesus op hulle knie gegaan en gesê, Here, hier is ek, hier is my lewe, en dit aktief begin leef. Dat Jesus hulle verlosser is. En dis waaroor Paasfees gaan. En vanoggend later gaan ons vir julle vertel van donderdag aand se Paasnagmaal en dat dit die hoogtepunt is van ons jaar en besef jy dat jy het mense by die werk. Wat as dit nie van jou as jy nie jou deel gaan doen nie, gaan hulle hel toe gaan. Besef jy dat jy dalk 'n boetie of 'n sussie, 'n vriend of 'n vriendin, 'n familielid, 'n baas, iemand wat vir jou werk wat nog nie die Here ken nie. En die Here het jou in daai persoon se lewe gesit sodat jy vir daardie persoon kan wys dat daar 'n ander manier van lewe is. Dat daar 'n ander rede is om voort te lewe. En donderdag aand is een van daai maniere wat jy iemand kan nooi en net kan sê, "Weet jy, ek wil jou nooi. Ons het hierdie ding aan. Ek wil vir jou gaan wys waaroor gaan Paasfees regtig. Dit gaan nie regtig oor paaseiers nie. Sal jy, vertrou jy my, ek wil jou gaan wys. En dan bring jy hulle donderdag aand hiernatoe, en dan, dalk eendag in die hemel, gaan daar iemand staan, en dan gaan hy daar wees, en het gaan jou skuld wees. En die Here gaan vir jou dankie sê. Of, as jy nie gehoorsaam is nie, en as jy nie iemand gaan nooi nie, dan mag jy dalk eendag in die hemel staan, en die Here gaan dalk vir jou sê, maar daai persoon by jou werk, kyk daar. Hy is ver van my af, hy is daar by die man met die drie tand vurk, want jy het nie jou deel gedoen nie. Jy het nie jou mond oopgemaak en net gesê, kom saam, kan ek jou kom oplaai by jou huis,
kan ik jou saamvat. Net een keer. So die lewe hier en nou is daai tussenin lewe. 'N lewe waar ons wag vir dit wat kom. En daar's hoop daarin, want Jesus is deur sy gees by jou. En die verder hoop is dat hierdie realiteit is tydelik en die hemel is vir ewig. Ek weet nie of jy die konsep van vir ewig verstaan nie, maar vir ewig is vir ewig. Dis vir altyd en altyd. Soos Gerry sal sê, God het nie 'n horlosie nie. Daar ons leef nou 'n lewe waar pyn en vreugde mekaar afwissel, maar by die eindpunt daar wat in gelowiges hulle verheerlikte liggaam ontvang, geen pyn nie, geen hartseer nie. So ek vra jou vanoggend, het jy daar die hoop? Want anders gaan jy deur hierdie gejaag van die lewe vir niks. Vir niks. Ons is miertjies wat rondhardloop op hierdie aarde op soek na wat? 'N groter kar, 'n groter huis. Daai goed is tydelik. In 'n oogwink is dit weg. Maak seker jy het dit wat saak maak eerste. En dit is God. Maak seker jou kinders het dit wat saak maak eerste. En dit is God. En as jou ouers jou aan die Here voorgestel het, sê dankie vir jou ouers. Amen. Kom ons bid saam. Here God, dankie dat ons met Paasfees kan stilstaan en kan dink aan die dag toe U vir ons gesterf het. Maar Here, in daai tyd voor Paasfees het U vir ons kom hoop gee en moed gee. Here, U het die realiteit uitgespel presies soos dit gaan wees. Maar Here, U het ten spyte van daardie realiteit wat hard is en moeilik is om te sluk, het U kom sê, ek is by jou. Wanneer jy siek is, wanneer jy alleen is, wanneer jy hartseer is, wanneer jy moet eksamen skryf, wanneer jy jou rapport kry en hy is nie so nice as wat jy gedink het nie, wanneer jy jou werk verloor, wanneer jy siek word, of wat ook al, wanneer jy by 'n graf gaan staan, ek is by jou en dood is nie die finale realiteit nie. Dankie daarvoor, Here. Ek wil bid vir elke een hier wat nog nie vir U gesê het, Here, hier is ek, hier is my lewe nie. Mag hulle dit nou doen. Mag hulle in hierdie oomblik net daai eenvoudige gebed bid waar hulle sê, Here, ek is 'n sondaar. Vergewe my. Maak my U kind. En mag hulle die res van hulle lewe spandeer om uit te vind wat dit beteken om U kind te wees en verlos te wees. En God as Vader te en Jesus as vriend en verlosser te. Here, ek wil bid vir elke een in ons gemeente wat in hierdie vakansietyd gaan reis en gaan ver gaan om te gaan rus ergens. Wil die Here te sal uitrus, die wat agterbly om die wêreld aan die gang te hou, om aan te hou werk. Here, wil U hulle daarvoor seën. Wil U vir hulle ergens anders in die jaar 'n tydjie boek waar hulle kan gaan rus. En Here, die wat sê hulle kan dit nie bekostig nie, wil U vir hulle voorsien om 'n plek te hê en 'n tyd te hê om te rus. Want Here, U het in die woord gesê, ons kan nie net werk nie, ons moet ook rus. Seën die wat rus en seën die wat werk. Wees met ons elkeen, Here. Die wat siek is, genees. Die wat hartseer is, Here, troos. Die wat alleen is, wys ons wie hulle is, dat ons vir hulle kan daar wees, dat alleen wees, saam wees kan word. Wees met ons in die week wat voor lê. En Here, kom seën nou reeds dit wat donderdag aand gaan gebeur in hierdie gebou en op soveel ander plekke in die wêreld, Here. Mag mense, kerke en geboue en al die plekke waar daar by mekaar gekom word met Paasfees, mag hulle dit stampvol toesit om vir U hulle liefde en hulle eer te kom wys, maar ook om U te kom ontmoet. Dit is my gebed en ek bid dit in U naam. Amen.